Ek het hierdie naweek gesels toevallig met iemand wat vir my vertel het dat hulle het der duisende rande belê in hierdie sogenaamde pakkies. En aan die begin, ja, is jy lucky, daar's een payout, daar's twee. Hierdie persoon sê, jy weet, hy het, kom ons sê, omtrent R30 000 terugkry, maar hy het omtrent R300 000 belê. So ek sit er om te dink, hoeveel ander mensies het hulle pensioene, hulle investments, hulle laaste geldjies gevat en by Louis belê in die hoop dat hulle dalk ietsie uit kan kry. Long story short, nou sit daar duisende mense, daar's oor die 4 biljoen rand wat die government sê Louis hulle mense uitgeswindel het en minstens meer as 44 000 mense wat 'n geldjie verloor het. So, as jy 'n storie het om te vertel en jy graag jou deel wil deel, asseblief e-mail my. Ek sal dit ook onderkant die video sit. Jy is welkom om jou storie anoniem te vertel en so aan. Maar weet julle wat, nê? Nee? Ja, die saak is in die hof. Ja, justice must take its course. Maar ek glo dat hierdie serie is net ook vir die mense bietjie 'n platform vir al die slagoffers, 'n platform kan gee om hulle stories te deel en maybe kan jy iemand help in die toekoms. Ons sê nie Louis sal ooit weer 'n pakkie skema kan hardloop nie, maar jy leer dalk net iets uit hierdie hele video series en dat jy nie in die toekoms ook vir 'n poepel gevang word nie. Ander interessante episodes waarna julle kan uitsien hierso, gaan insluit Louis se crazyste oomblikke en julle ken hierdie oomblikke. Dit is van 'n judge point in die hof tot die magistraat so afpis dat sy hom vir evaluation stuur. En daar's ander goue staaltjies, julle. Lest we forget die bad en die shower video's en.